Goeiemôre Kouga, Derek van Hankey. As gemeenskap van Hankey het ons vanoggend besluit om wettig 'n optog te loods hier na Hankey Polisiestasie, waar ons 'n petisie oorhandig het aan ons stasiekommissaris met klagte, onder andere die onwettige inwoners binne Kouga, binne Hankey self, waar onwettige immigrante werksgeleenthede neem van werkers in die Kouga Munisipaliteit. Ons eie mense kry nie werk nie. Ons doen 'n beroep op die plaaslike gemeenskap, veral die boerevereniging, om ons gemeenskappe nommer 1 te prioritiseer en seker te maak dat ons mense wel werke in die Kouga distrik het en nie die buitelanders, onwettige buitelanders uit te buit om sodoende hulle werksgeleenthede te gee nie. Tweedens ook die aspek van dwelmgebruik in ons gemeenskap, waar dwelmbase dink hulle kan wegkom met moord en sodoende dat dwelms aan die einde van die dag aan die orde van die dag is. Ons doen 'n beroep op ons plaaslike polisie, die weermag, om seker te maak dat drugdens toegesak op word en seker gemaak word dat druglords weet ons het 'n einde gebring aan hierdie geweld in ons gemeenskap. Dan ook die aspek van die 990 behuisingsissue aan Kouga Munisipaliteit. Na 18 jaar sit ons nou nog en wag vir die regte huise. Ons vra dat Kouga Munisipaliteit aandag gee aan die behuisingsaspek en so gou moontlik 'n beroep doen op ons en 'n terugkering gee aan ons, terugvoering gee oor wanneer die eerste huise gebou sal word. Dan ook aan ons mediese afdeling aan Kouga Munisipaliteit sowel as die gesondheidsdepartement, dat dit gekyk word aan die Masikane kliniek, die welstand van die kliniek, die toestand waarin die kliniek verkeer. Wanneer dit reën, kan jy nie ingaan nie. Die susters kom op 'n na 9 en dan word seker net 10 mense op 'n dag gehelp. Ons vra dat mense ingryp so gou moontlik voor die gemeenskap die reg in eie hande moet neem. Baie dankie. We will stand for justice for the people of Hankey, unconditional.